Ons weet nie hoekom gebeur dinge nie. Ons sê dit is per toeval. Dit is net lewe. Ons glo dat die wiel draai. Maar die vraag kom die hele tyd op. Waarom gebeur dinge? Baie mense sê dit is die Here. En God het 'n perfekte plan vir ons almal. Hulle sê ons moet net op hom vertrou. Hoe kan jy op iets vertrou wat jy nie eens kan sien nie? Geloof. Wat is geloof? Gestel, maar het nie afgegaan nie. Volgende keer sal ek jou alarm stel. Was ek darm in jou drome? Dink jy was, ek weet nie. Kan jy die kar vir my gaan start? Ons begin alweer vroeg volgend, nee? Sorry, die plek is laag. Ik zal wel starten. Kom maar, ik moet gaan. Sorry, maar ik ben echt een baie laag. Oké. Ik zie je vanavond. Starten. Dan moet ik zeker die hek ook krijgen. Fijn. Lief jou. Hey Pieter, wat maak jy daar? Niks nie. Wat vang jy daar aan? Nee, niks nie. Was jy nog ek? Rustig, en jou nou? Ja, ga weg. Was deze het geweest, my broer? Rustig, gaan we zo'n dag een beetje bij jou op dag werk. Hoe kom? Een beetje golf speel nie, maat. Ons het beginnen werk. Nee, man. Wanneer breng ik ons een beetje weer voor een? Man, let's damages doen, ik sê. Als we dit vannacht doen, ik moet met 10 minuten rij. Waar het jy het al afspraak? Ik kan niet zoveel so sê, my ma na haar kapper toe vat, ek sê. Hey, is het mommy's boy? Ik krijg jou weg. Paul! Morgen, sien. Lijk het al. Sorry man, jij zit op kantoor. Ja, als je het een kantoor kan doen. Als je het een kantoor kan doen. Kijk, is zo. Wel, werk is werk. Maar wie zou op die kantoor lijken? Yes, ik heb daarom volgend verslapen. Wel, jij moet laat je vrouwke die alarm stel. Dat kan al beter werken. Het pa en Ashley vanochtend gepraat, want sy het precies diezelfde ding gesê. Wel, hulle sê ons great minds think alike. Maar sien, ek het goeie nuus vir jou. Wat het hulle gesê? Pieter, ek dink hierdie is jou deurbraak. Automagic van jou voorwerp gesien. Ek het al reeds deur die dokumentasie gegaan en dit sommer self hulle deurgestuur. Sien, ek dink dis nou of nooit. So hulle wil ons nie sien nie? Wel, dis hoe dinge werk op hierdie vlak. Jy moet net bietjie kans gee. Sien, jy is my champ. Jou ma roep my alweer. Ach, jammer man. Maar ek moet nou gaan. Mooi blij. Dankie Paul, lekker blij. Hey, bye. Goed, maar jy is so happy. Hier paar Paul is ek geskryf. You know your back.
Wat jy nou so nuuskierig? Doen jou werk. Hierdie is my werk. Wat is het met daai julle? Wat probeer jy bereik? 'N Daai koelrang met 'n paai. Los my man. Ek is besig om te daai. Wat wil my figuur? Nee, dit lyk so hoor. Dit lyk so. Ooh, Ian is hier so. Ian. Hey Ian. Hallo. Ian, gaan met jou vrou. Hoe beter is met jou, hè? Hey, gepraat met my vrou. Na hulle hier gaan. Nee, ons moet... Nee man, wat gaan hier? Jou oor, soos jy sê, ons bader. Nee man, ons moes om eers te geprank het. Dis tussen julle twee. Ek gaan jou kry, jou vronskap. Wat sê jy nou, Tazen? Doe nie so slimming, ne? Dankie, ek sal persoonlik sorg dat jy in volgende week by die deur afgelaai word. Maak so, weer eens jammer hier, hoor. Meneer, jy het personeelvergadering in 5 minute. Het jy vir Justin gebeld by die voorraad wat gister al afgelaai moes gewees het? Ja, hy het gesê die drywer het verdwaal, maar die voorraad sal vanmiddag daar wees. Maak eens blijf seker dat hy my kom sien. Hy en sy incompetent drywer. Reg, meneer. Hallo dokter, hoe lyk dinge? James, jy is so goed nie man. Ons sal verdere toetsen moet neem. Sal dokter my asseblief laat weet as daar enige verdere ontwikkeling is? Ek maak so, ja. Goed, tot ziens. Wat kijk jullie voor mij? Gaan aan. Ons nieuwe vervoermaatschappij, City Shuffle, ga van volgende week af samen met ons hier vergader. Nou, raad, ze is allemaal dat het eerste staat vol van of je koerier gaan. Ja. Volgende? Meneer Richmond heeft ons een nieuwe bezigheidsplan voorgelegd om je fabriekse productie te verbeteren. Wie zei? Weet je wat niet, ons hanteert het volgende week. Bobby, het hierdie contracte by Frans Weiss? Ja, meneer, ons nodig net 'n paar handtekening. Hy wil asseblief verskoon dat iets opgekom. Wat gaan nou hier? Okay. Dit is so belangrik. Maak seker dat almal reg is vir môre se vergadering. Ek wil al die informasie hê. So gaan my boodskap. Hey guys, hey guys. Herman, your biggest you'll ever well done, boy. Thank you. Congratulations, man. Congratulations. Kijk nou, Lekkie. Alles is zo perfect. Lekker kar, mooie tanden, panty en haren. Alles is zo recht. Heb jij een watch gezien? En als hij hard werkt, verdien hij dit. Dat is juist. Hij werkt je hard niet. Ken je de rechte mensen dan dat zijn papi? Nee, maar... Peter, Wayne, Hastings. Not as good as you, apparently. Hey, I don't eat all day. I work. Peter, Hastings. Good. Keep on trying. And that lapse, did you recover it? Going to now, my next meeting. Peter, don't try. Just do it. Wow. That's inspirational. Nee, but seriously. Not so one day in 6 seconds. Wees. Hoe kom? Alles lyk so recht met hem. Alles lyk so perfect. Geloof my. Als ding in sy leven wat nie hankie dorie is. Dat is het. Sy attitude. Ik ga het echt genoeg is. Kijk eens. Nee, duidelijk. Kijk eens. Ik zei man. Hey, Wayne, stop eating and start working. Yes, sir, I'm working. Hallo, hallo. Ik zoek met mijn vrouw Veronica. Dat haar geskyf, nee, van die rechter. En wat is al van?
Oh, excuse me. Dixon. Veronica Dixon. Sy is in die onkologie afdeling, saal C18. Is net hier af in die gang aan meneer linkerkant. Baie dankie. Skus, het jy enige nuus van dokter oor die uitslae? Jong meneer, dis nog so bietjie vroeg, maar die dokter sal dit met meneer bespreek. Ekskuus tog. Is jy die aantreklike man oor wie Veronica die hele dag gesels? Ek hoop so. Jy moet nie bekommerd wees nie. Jou vroukie is baie sterk, sy gaan hier deurkom en ons hemelse vader gaan haar deurdra. Dan moet asseblief hierdie Here hierby insleep nie. Dis nie nodig om kwaad te word nie. Wil die Christen dink ons het, ons moet vertrou en alles gaan maklik wees. Waar het jy dit gehoor? Niemand het gesê, het gaan maklik wees nie. Wie het gesê, dit is moeilik? Ek soek enkel kamer. Good morning, the main beach, my factory. Please hold. Hello. Hello, my name is Peter Richmond. I've got an appointment with Mr. Ballett. I'll let him know that you are here. Thank you. Please take a seat. Where do you want me to sign? Yeah, just sign on each page, please. Over there. And yeah? Yeah. How's that? Perfect. What I'll do is I'll get this approved. Thanks, Peter. Now you just need to focus and work hard. The reason I chose you as my broker is I see potential in there. Thank you. But I want to ask you something. Shoot. How did you do all this? How did I do all this? Well, I studied my butt off and worked bloody hard. That's it. Well, it wasn't always easy. I mean, there were hard times as well. I mean, I've been divorced twice. Divorced twice? Mm-hmm. Yeah, with success does come sacrifice. I know we're just acquaintances, but if you can make me one promise, never sacrifice your family for money. That's something I tell my kids, I tell my colleagues, and even my employees. I actually applied for a job over here about a year ago. I think I'm one of your partners. You did? Well, it didn't fit the profile and didn't have the proper qualifications. Okay, but couldn't you study and take the extra courses? I enrolled in a 4-year degree, BCom Financial. My dad lost his job and needed to look after my parents. Sure, how about now? I mean, it's never too late. I can, but I need to go. I'll speak to you soon. Thanks for your time. Thank you, Ron. Jessica, hallo. Jessica, Peter hier. Jessica, ons het 'n voorlag deurgestuur vir julle om. O ja, ons het jou voorlag ontvang en ons sal terugkom na jou toe. Okay, wonderlik. Dan praat ons maar weer. Reg so, tot ziens. Bye. Hallo. Middag, waarmee kan ik al? Maar ik is op zoek naar mijn oma Esther. Wat is al van? Richmond. Oké. Hier is op C18. Oké, waar is dit? Het is net die af in die gang, aan je linkerkant. Oké, dank je wel. Oma Esther. Pieter, mijn kind, jy het gekom. Altijd, oma, altijd. O, dis prachtig. Ja, net soos ouma. Dankie, my skat, jou ou vleier. Kom, stil langs jou gunstelik ouma. En hoe gaan met daai prachtige vroukie van jou?
gaan baie baie goed, maar vertel my net, hoe gaan dit met ouma? Ek vertrou mos op die Here, my kind. Dokter Swanepoel sê die kankertelling is nog dieselfde, maar al sal regkom. Ek weet. Ouma, dis maar moeilik daar buite hoor. Dis taf. Maar niemand het gesê die lewe is maklik nie, Pieter. En die Here se wees nie ons weer nie, my kind. Vertel my net, wanneer kom ouma huis toe? Sommige een van die dae. Goeie dokters hierdie. Maar wanneer kom Ash vir my kuier? Ek verlang na haar. Ek het al lank klas gesien. Ash sal gou-gou kom. O, so gepraat van haar. Ek moet haar gaan optel. Die Texas se kar wil nie meer start nie. Ag, my ou stresbal. Alles sal regkom. Dis reg. Ouma moet nou 'n lekker dag hê. Sal ek ouma weer sien, okay? Dankie, my kind. Liewe ouma. En vir jou, my mooi gaan. Ek het geweet Tannie het 'n klein sien. Hy het so groot roeping in die lewe. Ek kort net so 'n hupstootjie. Nes jy my kind. Kan jy baie van die das nie? Oh, wel, los het net uit. Ons is alweer laat. Ja, ek is 'n vrou. Hey, hi, Ashley, hallo. Pieter. Bly julle dit gemaak? Dit is regtig nodig, hè. Ah, pa, moenie stres nie. Moenie stres nie. Ag, nou maar, luister, kom weer die mense is daar buite. Goed, pa. Ah, julle kyk wie is hier. Hallo. Baby face. Hoe kom babyface? Omdat hy so oulike gesig het. Mag jy asseblief sensitief vanaand? Hierdie naand kerels. Pieter, kom ons gou 'n bietjie gesels. Ek wens jou baie dankie sê vir die kos. Dit beteken vir ons baie. Jy weet, tye is rof. Werk is nie meer soos in die ou jare nie. Hoe is het, pa? Ek weet nie eindelijk hoe om het te sê nie. Sê maar. Ek sukkel, Pieter. Party dae voel het vir my of ek 'n mislukking is. En ek wil hê jy moet dink ek soek geld by jou nie, maar ek kort hulp. Nie waar nie, pa. Dinge gaan binnekort verander. Hoeso? Vertrou net. Filippense 4 van vers 19. Die Here gaan ons al ons behoeftes voorsien volgens sy wonderbare rykdom. Ek hoop so. Ek is so trots op jou, my lief. Hoekom? Ek is nie. Jy het so groot doel in jou lewe. Hoe bedoel jy? Ons gaan nog verbaas staan. Ja, ons mense fokus net op die dinge wat vir ons belangrik is. En ons worry nie oor die res nie. Oh, ek is so trots om jou my man te noem. En ek is altyd hier vir jou, maak nie saak wat nie. Dankie, my liefie. En dan vat ons 'n stap om haar blok. Nie nou nie. Ek is moe, ek wil in die bed klim. Oh, ek is so bekommerd oor my paale. Ek hoop hulle kom reg. Ja, ek stres ook oor hulle. Ja, yes, ons moet hulle regtig help, baby. Nou, ek sal kyk wat ek kan doen, maar ons is ook maar net so beperk. Dit lyk vir my of ons beperk is met al die vleis wat jy gekoop het, nie? Jy weet goed, ons kan dit nie bekostig nie. Ja, ek weet. Ek wil nie vir jou pa wys om sukkel nie. Dan gaan hy sien dat kan nie vir sy eie dogter sorg nie. Jy trots gaan jy nog in die gat byt. Ek tog jy's moeg. Gaan slaap. Merciful God. Yes. Yeah, you're such a chopper. What it's hard. Oh, it's hard. What have you ever go? This is lightweight.
Let's see. Come on, let's get this on plaats. Did I tell you about my big project I'm busy with? Yeah, you did. How's it going? They've got the proposal now. Mm-hmm. This is a waiting game. It's in God's hands, man. Buddy, I don't want to sound negative, but what if it's not in God's plan for you to have this business? No, I don't know. I don't know. I've prayed about this. Everything is falling into place. No. It has to, man. It has to. Take this. You got it? Yeah. You sure you got it? Let me just do it. Get out the way. Let me do this. Okay. What the hell? You're not ready to train with that type of weight now. But in the long run, with enough training, you'll be able to. A lot of times, we ask God for stuff. Yeah. And he knows it will be overwhelming and that can hurt us. So, he sends us for training. What is that? My new shoes I got from my sponsors. Yes, this is luck, eh? You can have them if you want to. You sure? Dude, you now got to bring your shoes. It's yours. Oh, yes, bro, this is lekker, man. Stop wasting time, let's train. Come on. Sal ek dit weer vat? Nee, ek vind gaan my man wel okay. Is dit raak? Okay, so the stock's gonna be here today. Fantastic. Thank you, Jim. Take care. Ek hou hiervan, man. Thank you. I'm here, die vergadering is nou. Okay. Ah, oh, Veronica. Hallo, baby. James, laat me nou invat. Ik is zo bang. Ik zie van mijn keile. Ik zie van mijn keile. Oké. Okay. Bye. Hold on, just hold on. Kyla, papa is so jammer. Papa begint papa sy eie dogter. En dan gaan papa vir die dogter 'n lekker rangies koop. Okay. Papa kan maar ry. Okay. Vergeet het, wat zei die dokter? Ach, ons wacht nog voor die toetsuitslag, maar ik is positief, James. Zo, mama gaan aan pa huis toe kom. Michaela, ik is reg voor een fight. Die Heere is in beheer en... Asseblief, moet nou niet weer die Heere hier insleep nie. Huh? Hoekom? Waar was hy toe jy in die situasie gekom het? Ja, alles is die Heere se skuld nie, James. Jy kan nie vir die Heere... Ja, meer vir alles het fout gegaan. Nou, wie anders? Die duivel! Regtig, James. Kijk dan. Jou stel jou dochter. James, nee. Hierdie stadium. Luister vir my. Is dit jy? Michaela en die Heere. Waarin ek vastloop. Nee. Nee. Ek het die beste dokters wat geld kan koop van ons vashou. Geld kan nie alles koop nie. Nie gezondheid nie en nie geluk nie. Cool. So ons kon jy maar onder 'n boom gaan aflaai en gesê die Here gaan jou gesond maak. Hè? James, die Here is soos 'n rots in my onstuimige gesee op hierdie stadium. Hou net op om met my te beklei. Ek beklei nie met jou, maar hoekom verstaan jy nie wat van my? Weet jy beklei ek? Al wat ek van jou vra is beklei. Doen wat jy doen. Beklei met alles wat jy het, want ek kan nie sonder jou aangaan nie. En van my kant af doen ek alles wat ek kan doen. Ek doen alles wat ek kan doen, James. Ek sal nie ophou nie. Ek sal aanhou en soek en ek sal die antwoorde soek en ek sal met mense praat.
Maar dis waar dit stop. As ons net die Here nodig gehad het. Ekskuus, Dick. Ek is bang. Say it like. My mom is Bob Klein. Ach, dat is net een beetje bekommerd en geworrit. Ik moet niet over stress nie. Weet jy nog steeds lief? Ja, ek weet, maar my ma weet nie wie sy nog gesond maak en my pa dan nie so nie. En jy, wat denk jy? Ek weet, hy gaan nog gesond maak. Natuurlijk gaan hy. Ek kan nie blameer. Ek kan alles probeer op die Here met James. Ek in die krag vir die Bible pensioneer. Michaela, groet jou ma. Weet jy, papa is dit ontsteld. Kijk, hy is dit lief vir mama. Lief vir jou. What's a magic day? Good day, ma'am. It's Peter speaking. Peter who? Peter Richmond. Yes, sir. How can I direct your call? I think her name is Jessica. I completely forgot her surname. Jessica Bortman. Just hold the line for me. Jessica, hello? Jessica, Peter hier so. Ons het vir julle voorstel gegee om julle kliëntedienste te verbeter. Hoi, Peter. Ek het jou voorstel aan die raad voorgelê en hulle het daarvan gehou, maar op hierdie oomblik gaan die kliënte nie daarvan hou nie. Jou voorstel is ongelukkig afgekeur. Jammer daaroor. Wat fouten? Niks, haastig. So is nie nou goeie tydie. Goeie tyd vir wat? Die maand se close off is vandag. Ja, en? Dis so nie regte tyd. Nie gaan dinge begin uitwerk vir my. Nou. Net geswat en soms alles nog nou beter gelees het. Maar ons moet alles gebeur ons vir 'n rede. Wat kyk jy? Pieter. Wat sou moet nou? Hy het 'n massive laps gevat. Ek kan nie goed wees nie. So alle kommissie wat jy verdien het, moet jy terugbetaal. Jep, sit hom in die minus vir iemand. Wat eet jy alweer? Ach, come on, was op met julle ons. Wat bedoel jy, eet ek alweer? Petrus, ja, vertrouw niet. Wat?
sir. Can I help you? Yes. I'm looking for a watch. We actually have some specials on these watches. Money's not a problem. Okay, then I know what you want. Are you happy here? It's just been a long day. I can change that. How? I need someone to work for me. I'm really okay, yeah. No, you're not. I'll double what they pay you. Think about it and give me a call. So, what about your watch? Give me a call. Katrein, wat is die kans op ons een Bijbel in hier hele derde kantoor het? Een Bijbel? Ek denk ek het jy, laat ek net gaan gaan kyk. Nie bid nie. Waar begin met? My knieën met bijgebroken met alles in my. Help. Voor my. In terwille van my. Maar terwille van haar. Haar naam is Veronica Dixon. Petrol en myself ons af. Hallo? My magtig, Pieter. Wat gebeur as ek sonder Pieter gaan staan of die ding besluit om mee te ry? Ons bid dat dit nie gebeur nie. Nee, he. Jy moet die kar regmaak. Jy het nie geld nie. Nog een massive lapse gekry.
ernstig nie. Wanneer gaan jy regkom, Pieter? Wanneer gaan ek regkom? Ashley is van die stal om my te support. Kyk hoe gaan jy aan? Dinge raak vir my ook moeilik. Dinge gaan regkom. Wanneer gaan dinge regkom? Daar was vandag 'n man met die werk. Hy het my pos aangebied om sy PA te wees vir baie meer as wat ek nou verdien. Ek het nee gesê, maar ek moes dit eerder gevat het. Nee. Daar is ook net meer as 'n personal assistant. Want nou moet ek in elk geval môre ingaan sodat ons meer pay kan hê aan die einde van die maand. Gaan slaap net, gaan klim net in die bed. Ek sal weer 'n plan maak. Ja. Van Jere, hoekom? Hoekom het dit nou gebeur? Hoekom het dit nou gebeur, Jere? Hoekom die labs? Hoekom het hulle nee gesê? Ek dog dis u plan. Ek dog dis wat u wil hê ek moet doen. Jere, ek voel soos 'n failure. Daai groot labs, Jere, dit maak seer. Jere, hoe moet ek nou na my skoonpa kyk? Wat nou vir my pa? Jere, ek voel soos 'n failure. Hoe gebeur dit? Ek sê moeg hier. Ek voel nie meer asof ek mag met u praat nie. Ek voel nie meer asof ek kan dit nie meer, Here. Ek is kwaad, Here. Ek is frustreerd. Ek dog ek doen alles wat u wil hê ek moet doen. Ek dog dit was u wil. Duidelik nie. Wat nou? Gaan ek nou net heeltyd sit en struggle? Gaan ek net heeltyd net maak so dat my vrou kan? Is dit vir my? Maar ek moet sterk wees. Ek was 'n man. Ja. Ek kan net nie meer hier. Vir jy gaan plan ook om geld vannacht te kry. Wat gaan jy doen? Wanneer gevat ek en jy bieke rust stappie. Pieter, wat gaan jy doen? Ek weet nie. Jy is nog steeds kwaad oor gisterand. Ja, dit voel vir my ek moet alles doen. Moenie worry oor dit nie. Ek worry, Pieter. Ons het niks. Ek moet extra ure werk doen sodat ons kan eet. Jou werk help nie, jy sê nou sê jy vir my jy gaan geld kry. Jammer, Pieter, met jou plan los my uit! Vlieg in jou moer in. Weet dit lyk asof jy in any way happier is by jou werk. Nou aanhou vir jou beter lewe kan gee. Ag, Pieter word groot. Ek moet ry maak vir jou. Hey, waar kan jy blerrie ek koop, man? Saartjie. Ek kyk nie voor nie. Zali. Hi, ja man, Saartjie wil weer nie ry nie. Asseblief. Dankie, bye. Thank you.
Jesus loves me. Yes, I know. For the Bible tells me so. Little ones too. They are weak, but he is strong. Good day. How's it? Let me help you. There we go. Just wonder if you can help me, man. What can you do for me? Well, I see you've got a spotlight. Does the spotlight work? The battery's just dead. Okay, well, you've got pens. You've got an amp, a guitar. Shovel, you're not serious about the shovel, man. I don't want that. I don't need it. I think I'll take the pens, and I'll take the spotlight. You don't want the guitar? Well, I don't really need it. I've got quite a few on the floor already. I don't need it. Well, I'll tell you what. I'll take the pens, the spotlight, and the amp for 400 rand. 400 rand, take it or leave it. That's fine. We got a deal. Here we go. Thanks. What? Wil nie die gitaar hê nie. Ja. Tenminste ons geld vir kos nou. Hallo. Hey Pieter, you can expect the money, but you owe me 300 bucks. Okay. It's fine. Kill me, shop, please. Pieter sê om een bietjie meer te bedaarf. Pieter bedaarf me op sy manier.
Hallo. Hey, hey, Joma. Hey, John, hoe gaan het? Lekker, Willie. Gaan jou kut? Ja. Hey, Pieter, wil jy sit op staan? Excuse, jy sê wat? Wil jy sit op staan, nee? Ja, yes. Ja, ja, asseblief. Jy bereid? Ja. Ek sal vir jou wag. Oké, okay, bye. Is dit ernstig? How's it? Lekker, man. Ja, kijk, hulle is tweedehands. My ma het mee gehad het nie, en toe dink ek aan jou. Yes, nee. Maak die saak. Dit lyk nog steeds goed. Yes, thanks, hoor. Ek waardeer. Thanks, my ma. Dis 'n plesier. Spring jy in daai kan wat ek hierdie kant van. Right. Laaste. Ah, was nie geval nie. Alle. Kan jy op my bankel spring, nie? Jep, boorie. Hierdie banke lê lekker. Moes eerder vir my gevat het. Jy het daar gedink het voordat jy die banke vir my toe gebring het. Boorie, chom, het jy iets om te drink? Pak ek in die yskas daarso. Dankie. John, my vrou het gebel, so ek moet gery. Check jy later. Man, kyk net 'n bietjie. Ek kan nie. Ek moet ry, so maak sien jou later. Okay, cool. Thanks weer eens, hoor. Plezier. Blijkbaar sy saak met die Here reg maak. Die Here het vir hom gesê, hy moet sy saak met my reg maak. Toe bel hy om vergifnis te vra. Wat het hy vir hom gesê? Ek het my sekretaris met hom te praat en die foon neergesit. Om het hel te vlug. Ja, maar jy weet, James, op die einde van die dag bly hy nog my pa. Nee. Jou goed in die. Hy het die voorreg om homself jou pa te kom verspreek. En ek dink wat nog erger is die feit dat ek moet saamleef met dit wat hy aan jou gedoen het. James, was op pad om jou te kom sien. Hallo, dokter. Was reg. Ja, soos dan. James, die kanker het versprei, dit het na haar maag toe versprei. Ons sal verseker verdere toetsing moet doen. Okay. Maak een sakke vir kosie, dokter. Doe wat jy moet doen. Ja. Geld gaan haar nie beter maak, James. Die bestraling laat haar in elk geval net sieker voel. Dit val die slegte en die goeie selle aan. James, jy moet jou reg maak vir die ergste. Elke dag wat sy nou by ons is, is 'n bonus. As ek jy is, sal ek al my tyd by haar spandeer het. Dis al. Sterkte. Ma.
was jy? Ons gebadkamer. Hi. Ek het die dokter raakgeloop. En wat sê hy? Hy sê dinge lyk goed, ons moet net sterk wees. Aquaria James. God is in beheer, my kind. Ja, blyk asof hy veel hier doen, nie. Ons het nie al die antwoorde nie. Wat 'n pa sal sy kind siek maak of leed aan doen om haar iets te leer? James, ek het nie al die antwoorde nie. Hoekom help die Here jou nie? Ons mense is baie hardkoppig. En ons neem ons eie besluit. O. So sy het besluit om siek te word sodat haar dogtertjie, 12-jarige dogtertjie sonder 'n ma kan groot word. James. Die Here het vir ons elkeen 'n lewenspad uitgelê. Maar ons kies om af te dwaal. Ons is nie robotte nie. En ons neem ons eie besluite, maar dis nie die Here se skuld nie. Ek dink God is in beheer. Ek lê hier omdat ek longkanker het, want ek het vir 30 jaar gerook. Dis my skuld, dis nie die Here se skuld nie, my kind. Wat van al die mense wat rook en nie kanker kry nie? Hè? Hoekom gebeur slegte goed met goeie mense? Ons moet iets leer hier uit, dink ek. Met nederigheid leer en vertroue en om dankie te kan sê vir die klein dingetjies in ons lewe. So jy wil vir my sê dat elke klein babietjie in hierdie hospitaal en elke hospitaal oor die hele wêreld daar is omdat hy, sy of hulle ouers iets moet leer? James, wag nou. En wat van al die diktators bo op in die wêreld? Hè? Die moordenaars. Hoekom gebeur niks met hulle nie? Is dit so dat hulle eendag hulle hel gaan kry daarom het klou hemel op aarde? James, asseblief, ons is in die hospitaal. Ek kan nie. Ek weet jy wil dit nie hoor nie, my kind. Maar hierdie dinge gebeur. Sy's fyn hierso. Sy seker? Yep. Maar waar was jy? Gaan kos koop. Yes. Jy weet nie vir lang nie. Nee, wat? Ek het vir ons vetkoek en mince gekry. Wat is dit? Pa. Sy stinks, man. Waardeer het werk. Sê. Pieter. Hier's 'n Gauteng kaartjie. Gaan 'n bietjie weg en maak die kop skoon. Dis John. Dis elke keer daar as ek jou nodig het. Waardeer dit. Dis mos waarvoor vriende daar is.
Vader. Papa. Jesus. Hoekom het dit met my gebeur? Duidelik my woord, ek fout gegaan. Wat het ek fout gedoen? Ek is so bang, Here. Ek weet julle sê, ons is hier op geleende tyd, maar ek is nog nie reg om te gaan nie. Ek is nog nie reg om vir James en vir Michaela te los nie. O, Heer. Wat het die kanker dood maak, Vader, en nie vir my nie. O, Vader. Excuus, ek plan. Ek het net gou 'n paar dokumente kom afhandel. Is jy al reg? Ek's okay. Kan ek jou help? Nee. Kan ek help met iets of iets vir jou kry? Wat is dit? Ek het kanker. Ek is besig om dood te gaan. Jy moet leer om te vergewe. En jy moet leer om te vergeet. Wat bedoel jy? You've got to walk by faith. Jesus, dit is makliker gesê as gedaan. Psalm 46 vers 11. Wees stil en weet dat ek God is. Ek gaan vir 'n rukkie uit. Hoekom gaan jy uit hierdie kar regmaak? Ek is my kop skoon kry voordat ek die kar kan regmaak. Pieter, hoekom moet jy elke keer 'n verskoning as jy iets moet doen? Wanneer gaan jy die kar regmaak? Wanneer daar geld is om die kar reg te maak. Ek dink mens moet eers werk voordat jy geld het en ophou droompies droom. Wat probeer jy sê? Ek wil net hier met die kar regmaak en my help by die huis. Is dit te veel gevra? En die banke? Wat moet ek nou elke dag vir jou dankie sê vir die banke? Wanneer laas het jy vir my gevra hoe dit met my gaan? Jy worry net oor jouself. Ek sien lus vir hierdie twak nie. Ek is nie lus vir dit nie. Ek werk hard om vir jou 'n beter lewe te gee en word ek weggejaag soos 'n hond. Nou word ek hier ook gehanteer soos 'n hond. Ek voel soos 'n loser man. Al wat ek vra is ek moet net my kop skoon kry. Whatever. Doen net wat jy wil jy gaan in elk geval. En as jy kan onthou, bring vir my 'n brood. Nou, as ek kan onthou. Myself, no mere.
watter kant nie. Ek en Pieter beklei die hele tyd. Ek kan nie eers my maal help nie. Help my om 'n sterker vrou te wees. Geef my wysheid en insig. Straag, Heere. Ek het gesê ek sal boom staan, maar nie so wat. Vertrouw, Heere. Maak my man se kop skoon. Amen. Wat doen jy nou? Nee, ek vee maar net jou lip wat so hang op. Wat raak het jou? Nee man, hoe sit jy nou so alleen hier en lyk so down and out? Ek sit ons net hier. Maak jy saak. Ja, almal dink ek is stupid. Maar ek is nie. Wat nou? Ek moet sien as iets fout. Ek is net af. Snip, blokkie salk in banie. Ek sit moeg gesukkel. Ek wil so graag mense help, maar hoe kan ek mense help as ek nie my saak kan help? Dit lyk asof hierdie mense hulp nodig het. Ja, jy weet wat. Almal is in ons eie reesies. Almal is so gefokus op hulle eie doelwitte, wat hulle moet bereik, wat hulle moet doen. Maar toch is daar eintlik 'n purpose nog vir ons almal. So, maar hoe bedoel jy? Ek bedoel, op die ouene van die dag is ons eintlik maar koppig om sy doel te sien. Sy plan vir ons. Ok, so, dis nou net my doel om voortaan te sukkel. Oké, nou kom ek vraag vir jou so. Hoe wil jy mense help as jy nie deur dieselfde omstandighede al was? Hoe kan jy na mense toe stap en sê, hoor nie, ek weet hoe voel jy, maar jy weet eintlik glad nie. Nou net daaraan gedink nie. Onthou net, en dis wat ek jou nou gaan sê. Slegte dinge, weer ook met goeie mense. Dit is nie 'n punishment. God doen dit met 'n doel. En hy gaan jou nie deur iets sit, as hy weet, jy kan dit nie deur maak nie. Of jy kan nie daardeur kom nie. Hoe weet jy of jy suksesvol is? Dat jy absoluut gelukkig in jou omstandighede is. Ek bedoel, kyk na my. Kyk wat se werk doen ek. Ek is happy. Sukses is om jou vrou te kan lief hê, of het goed gaan of het sleg gaan. Warm bord kos te kan eet. En to be in content with yourself. Well said, darling. Shh. Sy slaap. Was die dokter al hier? Nog nie. Is jy snaaks? In die kringen wat ek rondbeweeg is, mense se hartsbegeertes om geld maak, die volgende miljoen, of 'n kar, of 'n huis, of sport maak. Hier het allemaal net een begeerte. Dit is om gezond te wees. Ai, my kind. Die skelet van jou oor afgevallen. Excuus? Nee, niks. Ek dink die ding is net dat ek het alles wat ek nog altyd wou hê. Ek is kragteloos, ek kan niks doen om my vrou te help. Wat probeer jy eintlik sê, my kind? Jy
Is het niet obvious niet dan? Ek dink die Here het ons met 'n doel op hierdie aarde gesit om ander mense te help. Miskien is dit juist wat jy moet probeer doen. Ander mense help. Ja. My vrou is sterwend. Elke sekonde wat ek saam met haar verloor is weg vir altyd. Ek kan dit nie terugkry nie. En jy wil ek ander mense help? Kom ek daag jou uit om dit te doen. Tammy. Moet niet zo naar je wees. Kijk zijn zakken. Oh, hier is niks. Owens, kom eens, vat zijn shoes. Niemand zal zekerheid niks. Ja, kijk, kom. Hey, waar doen jullie? Owens, move. Shit. Ou, hey, is jy alright? Los my uit. Nee, los, relax. Die ouens is weg. Het weggehardloop. Is jy alright? Kan nie meer nie. Ek voel my skoene. Relax, ou. Sê relax nie. Ek kan nie toe meer. Hier, help hom net as het... Kop is seer. Meneer, alles gaan oké wees. Moe nie worry nie, alles is onder beheer. Ons is buiten, ons gaan nie los. Waarom is dit tot die school? Meneer, is jy oké? Huh? Is jy oké? Ja. Vat net hospitaal toe, hoe het jylle gekom het? Meneer, wil jy nie saamry nie? Nee, is reg, vat net hospitaal toe, asseblief. When you're feeling down and nothing goes your way, dwelling his word, you will find the way. You don't need to die. Dood bekommerd oor jou. Dit nooit vir my doen nie. Maar ek is. Ek beloof ek sal by jou staan. Ek wil. Nee, ek is jammer. Ek voel soos 'n failure. Ek kan nie vir jou pa sorg nie. Ek kan nie vir jou sorg nie. Ag, nie eers. Jy is so 'n mooi vrou en... Ek weet, jy verdien beter. Baby, hou kom. Ek wil net vir jou. Is daar nog van my? Sien, ek kan nie bly die brood onthou nie. Ek worry nie oor die brood nie. Hoe is die skoene? En anders sê dit meer nodig wat is ek. Dat je te papa veel Pinocchio vertellen? Toen je klein was? Hij het een echte gesinkje geword omdat hij die waarheid vertel het. Omdat hij soet was. Nie omdat hij stout was soos jy, wat nie die waarheid vertel. Hij het al gezien dat jy neus gegroei het. Kijk al zo. Huh? Ja. Is jy okay? Hoekom? Met ma wat in die hospitaal is. Ek wil net hê sy moet huis toe kom. Mama gaan jou vir die huis toe kom. Om by ons te wees. Ek weet het, papa, maar ek maak net seer as mama nie is nie. Maar ek weet, Louise, gaan haar gesond maak.
Ons moet gaan slaap. Thunderstorms are likely today over the Ethiopian Highlands, but sunshine will be the rule from Somalia south. Papa. Ik heb papa koffie gebracht. Koffie, je kan krijgen. Ja. Ik heb die even gekeken. Oh, zeg net ja, alsjeblieft. Ja, voor wat? Zeg net ja, alsjeblieft. Heb je mijn koffie gebracht? Maybe, maar zeg net ja. Ja. Kan ons kaart toe gaan? Ik heb een beter plan. Wat van? Ons gaan kijken film, dan gaan kijken ons voor mama en dan stiek ik jou voor een waf. Mm-mm. Dus doe het voor mama. Hoeveel van julle het daar nog nooit iets slegs meer gebeur nie? Nou, as jy gaan sê, ek, dan natuurlijk jok jy, want elkeen van ons het een geskiedenis van teleurstellinge, ons het een geskiedenis van pijn en seer, en baie van julle wat hier sit, het iemand speciaal verloor in jou leven. Misschien het jy iemand vir wie baie lief is verloor. Iemand wat deel van jou leven was. En het voel of die persoon uitgeskeer is uit jou leven uit. Hoekom laat God toe dat hierdie goed gebeur? En as God een goeie God is, hoekom gaan alles in my leven nie net goed nie? Hoekom moet ek deur moeilike seisoene of tye in my leven gaan? Soms is het net omdat hierdie wereld boos is en siek is en skeef is, en jy leef in dit is soos om in een oorlog te wees en die koels is om jou en een van die koels tref jou. Ons leef in een siek wereld. God het sy seun Jesus gestuur om volkome mens te wees, om vir jou te sterf, om alles wat sleg is, wat gebeur in hierdie wereld, die gat wat jy in is, die pijn wat jy beleef, op hom te neem, sodat jy kan vry wees. En Jesus sê, ek het gekom om vir jou lewe te gee en lewe in oorvloed. Hier is lewe wat een hoë vlak lewe is. En dit is jou keuse om hierdie lewe te omhels en joune te maak. En hierdie lewe is nie vir almal nie. Hierdie lewe is vir hulle wat dit wil hê en dit wil vat. En dit is jou keuse om dit te omhels, om Jesus te omhels, om dit joune te maak. O, Heere, vergewe my. Ek het nie al, ek weet nie alles, ek vroeg nie, help my. Hier, ek weet ons by in een gebroken wereld en ons het een redder nodig en ons kan nie alles verstaan nie. Maar Heere, ek vroeg, help my, help. Heere, help my. My vriend, excuse. God is groter as jou probleme. Vertrou op hom. Moenie fokus op die kanker of jou omstandighede. Hoe weet jy van die kanker? Ek weet nie. God weet. Wil jy vir my sê, hy weet van my. Jy sal verbaas wees. My hart se geerte is om net vir U te leef, o my kind. Bekende Britse sangeres. Uh-huh.
I just want to make music. I don't want people to talk about me. Oh, you know me. Hoe belachelijk is dit nie? Is hulle klink gezellig? Ach, Pieter, my kind. Hallo, oma. Genoeg, jy kom nooit weer nie. Oma, ek moest nou hier so. Mis oma, die is daar so baie. Veronica, excuse. Ek het vergeet om julle nodig voor te stel. Dis nou Pieter, my kleinkind, en dis Veronica. Hallo. Jy nou daar gesien. Ja, oma is baie special. Weet, sy is special. Sy het ons soveel raad en advies gegee. Oma, raad en advies? Jy weet, moes ek hou daar vir om mense te help. Gaan dit met vrou lief? Gaan goed met haar. Dinge was taf, ons sal maar vertrou. Hoekom? Oma, ek het geleer om 100% te vertrou op die Here en nie my eie hartsbegeertes nie. Ek is so bly, my kind. Oma, ek kort met 'n nuwe werk. Maar ek het nog gedink, jy's gelukkig aan jou werk. Ek het ook so gedink, maar is net nie meer van my nie. En om nou 'n ander werk te kry, moet ek gaan swat. En ek het nie geld nie. Ach, ouma is so lief vir jou, my kind. Is ook lief vir ouma. Weet, die Here sal jou kyk, ek weet. Ja, ek weet ook so, maar ouma lyk gesond. Ek voel baie beter vandag. En die vreeske oulike dokters kan nie die hele tyd siek wees nie. Hallo, Tannie. Dag, James. James, dis my klein sien Pieter. Pieter, dis Veronica se man, James. Hallo, Pieter. Hoe gaan dit? Goed, jy? Dankie, man. Lekker. Hoe voel Tannie vandag? Bietjie beter en sterker, dankie. Ek's net altyd moeg. Maar ek bly Pieter ek kom kuier. Hallo, my liefie. Julle twee goes van eindelijk het baie rus. Jy is graag. So is my keilers. Ek is eindelijk van ons verstel om vir jou te sê nie, maar sy soek nou per cent vir haar maag. Ach, moeder. Ek sê, jy maar surprised like jou. Nou, is in die gloeb jy vanmorgen van jou koffie in die bed gebring het? Nie keila. En wat was sy gehad het? Dis precies wat ek gedink. En sy het toe gehad het, ek moes saam met haar kerk toe gaan. Ek weet, ek was 'n pyn gewees. Ek was ongeskik gewees. Maar ek wil hê jy moet weet dat iets my verander. Die pastoor het iets vir my verduidelik wat ek nooit verstaan het nie. Dat ons as mens, ons probeer en ons verstaan nie, en ons gaan nooit verstaan nie. Maar dit is hoekom ons Jesus nodig het. Ons het 'n redder nodig. En ek weet dit nou. Dat. Iewerskielik is dit net asof al ons gepraat as mens, al dit en ek kon nie wag om hierna toe te kom nie, want daar's iets wat ek weet ons moet doen. Daar's iets wat ek weet wat jy moet oor my skat. Jy moet jou pa bel. As ons goeders in ons opkrop, as ons dit doen, dan maak ons 'n deur oop vir die vyand. Dit is asof bitterheid 'n deur oopmaak. Ek meen as Jesus jou pa vergewe het, wie is ek en jy om nie ook te vergewe nie? Ek gaan nie meer fokus op sukses nie. Wat? Ek is so happy. My hele perspektief het verander. Hoeso? Is jy besig? Nie rarig nie, kom. Kom, kom gaan wees jy. Oké. Ja, Roan, ek sal precies vir jou kan sê oor die applikasie vanmiddag. Ok. Ja meneer, ek sal seker so morgen eerste ding daar wees. Ok, bye. Wat was dit? Ek weet nie, maar dit klink goed nie. Nie stres nie, maar alles sal cool wees. Ja, goed.
Nee, Jan. Dat is wat ik bedoel. Kleine dingen in die leven met een verschil kan maken in andere mensen zijn levens. Ja, so overwhelming. Ik ben niet bang, kost van iets werk. Moet krijg je iets slaap vandaag. James, ik ben niet bang, wat teruggekry en vir die eerste keer in my 15 jaar as dokter is ek verstom. Jou kankertelling het merkwaardig afgeneem. Daar is nog 'n lang pad vorentoe, maar vir die eerste keer is daar meer as hoop. Afgeneem? Hoe is dit moontlik, dokter? Ons weet ook nie. Jou kanker is in remissie. Sien, dit is 'n tweede kans en grijp het aan met al twee handen. Ik kan mijn stoel. Ik kan mijn stoel. Jij bent een Richmond. Ja, is dit van mijn kanaal? Ik zie hoe je oma's zijn documenten kan ons al binnen gesel. O ja, zeker. Wel, ons moet hier die documenten getekend krijgen. Dan is alles afgehandeld. Net de laatste ding, jou ouma het een brief vir jou nagelaat, dat sy gevra het, ek moet asseblief vir jou gee. Weer eens, ek is jammer oor jou ouma. Ek het al jou contact details, ek sien jou contact en dan gesels ons weer. Ok, is reg, dankie hoor, ek waardeer het. Pieter, my kind, op hierdie stadium weet jy, ek is nie meer by jou en Ashley nie. Maar ouma is baie lief vir jou en ek weet jy gaan uitstyg bo alles. Ek het so 'n bietjie geldjies vir jou gelos sodat jy kan gaan leer. Maar ja, en 'n ou karretjie ook. Nou hoef jy nie meer so te sukkel met jou nie. Dink aan my as jy hom ry, hoor. Met al my liefde. Jou ouma Esther. Waar is ons James? Dit my skarrebol. Is waar ons betrokke gaan raak. Is die kerk. Die kerk? Wauw. Ja. Oh, dit is fantastisch. Ja, my skarrel. Dit is waar alles my verander het. Wauw. Ek het so baie om oor dankbaar te wees. Ons het. Ja. Ja, ons het. He's coming. Please take a seat. Peter, Tom and I were talking this weekend. We've decided and we've agreed. We want you to come work for our company. We need somebody reliable, hardworking, and loyal to come run our bosses here in South Africa.
Our company has grown so much that we are going to expand the company internationally. We want to teach you the way we run the business, and we want you to run this branch in about 2 years from now. My heart's begeerte is om nabij u te wees. My heart's begeerte is om niet vir u te leef, om 'n kind van u te wees. Verander my denke, my hart, o Heer, bly altyd naby. Maak my 'n lig vir die wêreld hier, skyn u lig deur my. Ek weet ek is klein soos ek voel die stem. My shine the light in Jesus' name.